Goeiemôre. Dit was 'n baie stil aand geweest. Ons het daai 8.39 kg karpie gevang. Pieter gevang het. Hy het seker binne 20 minute daarna weer so massive rand gehad. Maar dit was stil. Hy het daai een verloor. Daarna doodstil. Doodstil. Ja, so, dag 2. Hier is verskriklike babber aktiwiteit in die vlakwater, weet nie of hulle begin spawn nie. Dis Oktober maand. Ja wat, kom ons kyk wat kry ons. Gisteraand self met glow in the dark probeer. Pieter het nachtbasie gevang. Just look at this little big man. Just look at him. Dreams of conquering the world. Now this is smaller than a status quo. Oh wow. Better one. This better. Peter. As per subscriber request, wie was dit? JC? JC. Was dit JC wat die popper requested? Ek kon dit nog nooit reg kry nie. So soekie tussen plante en goeders hier, maar kom ons kyk. En 'n kraai nes met die eerste gooi. Net kyk. Hoeveel krap het hy gehak? Nie te verskrikkelijk veel nie. That's probably not ideal. Dit is karps, hierdie. Hierdie is groot karps. Ok, daai is 'n baber, daai is 'n baber.
karpe. Ek kom hier reën. En ek het nie my kajak met my reënjas en goed nie. Daar was 'n strijk. Daar kan seker nie net een strijk wees in hierdie hele omgewing nie. Dammit, sit ek met die hoek, die lijn wat om die punt van my stok gedraai is. Dammit. Kan vang hy om net hier zo. Ok. Strijk nummer 2. Die water is vlak hier zo. Oh, lee een karpie. Lewe jy. Wat fout met jou dat jy nie eens wegswem nie? Jy lyk nie verskriklik gezond nie. Jy lyk bleek. O, daar gaan jy so bietjie. Jy lyk of jy vervel. Jy is nie bang vir my nie. Ek noem jou sommer Chommy. Wat het hier? Ek het hier twee goeders hier weg wat bang is vir my. En nie jy nie. Jy bang niks. Ja, nee, nee, maar een video. 12.50. Sy. Ons is op die einde van ons twee daggies hier by die dam. Twee mooie groot karps gekry deur Pieter. Paar bassies gekry. Lekker gekuier.
nie verskriklik veel aandag aan video gegee nie. So hopelik kan ek ietsie aan mekaar geslaan het hierso. Maar dankie vir die kyk. Dankie vir die subscribers, ouens wat comments lewer. Het verlede week lekker gesels in die comments. Waardeer dit. Nou sien julle volgende keer. Dankie. Lekker dag verder. Bye bye.